Goeiedag. Verhouding met God is wat saak maak. Om Jesus net te erken of oor hom te praat beteken nie, jy is gered nie. Die ware gelowige lewe in 'n verhouding met sy God. Selfs die duiwels glo. Hulle bely hom ook en hulle weet, hy is die seun van God. Jakobus 2 vers 19, jy glo dat God een is. Jy doen goed. Die duiwels glo dit ook en hulle sidder. As jy waarlik glo in God, word jy verander deur sy gees en dra jy die vrugte van die geloof. Galasiërs 5 vers 22, maar die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Ons moet lewe in 'n diep verhouding met God. Om net kerk toe te gaan bring jou nêrens. Is jy een van daai Christene wat in die week vir jou buurman oor die draad skree? Hey buurman, kom drink 'n dop. En dan Sondag kan jy hom skaars groet soos jou das, jou wurg. En dan kry jy skaars goeiemôre uit. Jy moet daagliks met God in gesprek wees en daagliks moet jy leef volgens Galasiërs 5 vers 22. Dit is wat saak maak. Ken jy jou God? Dis so goed om te sê, ek ken vir Elon Musk, want daagliks lees jy van hom, volg jy hom dalk op X, en nou dink jy ken hom. Maar ken hy jou? Nee, verseker nie. So jy het nie 'n verhouding met hom nie. Jy mag dalk weet wie hy is, maar jy ken hom nie regtig nie. Dit is 'n diep verhouding met God wat saak maak. Daai verhouding wat jy hom kan bely. Want God sê vir ons, omdat jy my ken, sal ek jou red. As jy God jou skuiling en jou toevlug maak, sal jy geseën word. Hoor die waarborg wat God ons gee as ons om ons beskutting maak. Psalm 91 vers 10 tot 15. Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie, want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hy sal jou op die hande dra, sodat jy jou voet teen geen klimp stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap, omdat hy my liefhet, sê God, daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep, en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Is dit nie wonderlik om te weet dat God ons sal verhoor as ons hom aanroep? Hy sê, wanneer ons om hulp vra, sal hy ons help en hy sê, ek sal hom in enige krisis bystaan. En al wat hy vra, is vir ons om hom heel eerste te stel in ons lewe. Het jy al God, die nommer 1, in jou daaglikse lewe gemaak? As jy nie het nie, moet jy dadelik begin doen, want niemand weet wat môre bring nie. Onse Vader wat in die hemel is, Here, ons kom na U toe vandag, Here, en ons vra, help ons Vader, gee ons die krag, die genade, om U nommer 1 in ons lewe te maak. Dankie dat U ons verhoor as ons U aanroep. Dankie Here dat U vir ons by ons staan in enige krisis. Wees met elke luisteraar en seën elke luisteraar. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.